Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future. Welkom terug by die Groot Ontbyt. Ons kyk nou na die grootste koerantstories van die dag saam met Christel Cornelissen van Marula Media. Goeiemôre Christel. Dag sy kollegas. Hallo Christel. Altyd lekker om jou te sien en te wonder wat so stuitige stories jy met ons gaan deel aan die einde van die Baie stuitig. Ek segment. bring altyd vir julle ietsie stuitigs. Ja, nee, ons sien uit na 'n lekker diere-maniere storie. Maar vir nou eers 'n stuitige gesingery volgens Mantashe, want hy sê sy ANC mense sing mooi, but capacity dololo. Ja, ek moes dit gaan Google gister om seker te maak wat dit beteken. Wat is dit? Dit gaan nie jy sê nie. Dit beteken baie niks. O, Ja. is dit 'n lelike Maar woord? dis is 'n slangwoord. Ag, dit beteken regtig niks. O, Niks. o. Dis nie dat jy dit nie wil sê nie, dis Nee, ek net wil dit dit nie beteken sê nie. niks. Dis niks zeggen. Ja, nee, sommer niks. Dit beteken niks. Ja. Wow. Die ANC raadslede is bymekaar. Ons het volgende jaar 'n plaaslike verkiesing. So hier is 'n liedjie wat ons al gehoor het. Wel in 'n gesingery wat ons al gehoor het. Wat Query Mantashe gister vir hulle gesê het, so tussen die sprekers begin die mense sing. Nou ons is 'n land van sangers, dit is so. Maar wat Query Mantashe toe nou vir hulle gesê het is nee kerels, jy weet minder sing, meer doen. Hierdie hele byeenkoms dit lyk na 'n benoude katte maak benoude spronge. Die ANC lyk ongelooflik desperaat vir my. So niks wat hulle hier sê is eintlik nie. Ons almal weet voor 'n verkiesing maak almal baie mooi beloftes, almal bak baie mooi broodjies en hoe gaan ons dit beter doen en wat doen ons reg en hoe oulik ons is. En mense kry amper hierdie idee dat eers het die penny gedrop by die ANC dat ons nie so oulik is soos wat ons dink nie. En dat dienslewering belangrik is. Ja, en 'n En daar nou verrassende iets aan moet wending. gedoen En word dat ons as hulle korrupsie moet uitroei. Dit is 'n Ja. probleem, die korrupsie ding. About time. Ja. Frankie Toe Kani nakoop. onder andere, weet hy's 'n ANC ringkop, lid van die etiekkomitee. Hy het byvoorbeeld vir raadslede gesê julle moenie steel nie. Eerwaarde ja, julle moenie. Niemand moet nie. Maar hy gaan toe nou verder en sê julle moenie steel van die staat nie, want eintlik steel julle van die mense. My gevoel is nee meneer, moenie steel nie. Ja. Jy hoef dit nie te regverdig nie. Dit Veral maak nie as jy saak 'n waar jy raadslid steel is. nie. Nee. Ja. Weet want wat is die volgende stap? Nou steel jy en jy sê maar eintlik steel ek, daar's nie eintlik 'n slagoffer nie. Hier is die staat se geld, dit raak nooit op nie. Maar nou later moet ek my posisie beskerm sodat ek my sakke kan volstop en nou wil iemand my keer. En nou kry ons 'n vletjieblaser of wie ook al wat met sy lewe betaal sodat ek kan aanhou om my sakke te stop. So hier is 'n bose kringloop. Dit voel net vir my eers hier het by die ANC ingesink dat hulle 'n probleem het. Cyril Ramaphosa as president van die ANC het onder meer verwys na die ouditeur-generaal se verslag wat hy sê wanneer sy haar audits bekend maak, is dit DA geleide munisipaliteite wat die beste audit uitkomste kry. Weet dit is 'n absolute klap in die gesig van die ANC. Maar jy kan ook gaan kyk na daar waar die ANC hulle gaan volgende jaar maak my words vandag, daar waar hulle enorme steun gaan kry, platteland, klein plekkies. Dit is plekke wat besig is om te verkrummel. En soos daar hierdie besef by die ANC intree, kan 'n mens net hoop dat daar besef by kiesers ook intree. Ja. Dat daar dalk 'n beter manier is om iets te Te bestuur. bestuur. En die hartseer saak is, soos ons gister met Andries ook gesels het, daar is geld, maar dit word nie reg Daar gekanaliseer moet ongelooflike bedrag geld in Suid-Afrika in omloop wees, want dit droog net nie op nie. As jy kyk na die tenders wat uitgestuur word, die geld wat mense se sakke beland, die koste wat opgeblaas word. Presies. Dis 'n bodemlose put en baie van hierdie mense het besef dit is 'n bodemlose put. En om nou vir hulle te sê, moenie gaan sê, man, jy moet nooit steel nie. Gaan werk vir jou geld. Ja. En dis interessant dat hulle die strategies ook die raadslede wat van die provinsies afkom waar die hoogste steun is, het hulle strategies voorgesit, want ek weet nie of hulle dink hulle gaan beter ondersteun of beter lyk op die kameras nie. Nee, anders kyk, het meer jy agter moet hoe mense werk kry wat vir jou cheer. Dit help nie die boers sit voor nie. Die boers is stoutkinders, hulle moet agter in die bus sit. Ja. Hulle gaan jou laat sleg lyk. Sjoe. Ek dink net hier's iets wat besig is om te gebeur, ook intern by die ANC, of dit tot een of ander noemenswaardige verandering gaan lyk, kan 'n mens net hoop. Ons land kan nie meer regeer word soos hy regeer word nie. Nee. Mense wat daar in weke en maande sonder water en krag en sanitasie en vullisverwydering, ek sal vir jou sê, luister, dit kan nie so aangaan nie. En miskien het die ANC ook nou besef, maar luister, ons kan dalk beter. Ons weet hoe om beter te doen. Ons moet nou met die raadslede raas en kyk of hulle dalk beter diens gaan lewer. Ja, maar die ANC het nog nooit met niemand geraas nie.
Jy weet so dis al amper Maar al hulle was- vreemd hulle dat hulle was so streng, openbaar nee? Ja. berisp word. Ja. Hoorie, maar ek moet vir jou sê nou dat jy praat van daar so baie geld in die land. Daar was baie geld in 'n bank ook. nie 'n bank in die, nie 'n bank in die winkel nie. Vertel ons van Pala Pala. Ja, nou. the Great Pala Pala Heist, the movie. So, hier is ons nou in die hof. Die 3 mense wat reg staan vir die inbraak, die diefstal van die geld. Allerhande besonderhede wat nou aan die lig kom van wat gebeur het, hoe die diefstal verloop het. Want kyk, jy kan dit amper nie uitdink nie. Daar's 'n ding wat hulle noem Occam's Razor wat sê die mees obvious verduideliking is dikwels die regte verduideliking of die ware verduideliking. Ja. En ek moet vir julle sê, ek wil nou nie onnoosel klink nie, maar dit begin vir my voel hierso asof iemand eenvoudig 'n kansie gesien het en die geleentheid aangegryp het. Dit was 'n sameloop van omstandighede en iemand is weg met 'n $500,000 se dollars. So gister het iemand nou kom getuig van die man wat die koper wat gekom het op Kersdag, reeds 'n bietjie vreemd, maar as dit nou is as dit is, as hy kom die buffels koop, toe wil hy nie hê sy buffels moet verkoop word nie. Hy betaal die geld, hy kry 'n papiertjie wat sê hy het die geld betaal. Toe gaan die geld in 'n kluis in. Die bestuurder besluit nee, maar die geld in die kluis Dis nie veilig in die kluisie, dis beter op die bank. veilig in die kluis, nee. En hy besluit toe hy gaan dit in die bank bære, die rusbank. Maar kom ons bære dit eerder in die bank. Ja, Dis veiliger daar. Nee, maar luister, ons het dit nou almal gedoen. Jy weet as jy weggaan met vakansie dan pak jy jou goed op vreemde plekke, soos in die vrieskas of in die movies, dan sien jy weer dit word in die toilet se Daai bak fondse is gesit. gevries. Jy vries jou fondse. Ja. Jy weet jy versteek dit so 'n bietjie half nie op obvious plekke nie, maar iemand het die obvious plek obviously geken. Ja. Maar interessant hoofsaak wel ek begin regtig dink meneer Ramaphosa se huis was nie in onderorde nie. Ek dink hy het dalk mense vertrou na bewering wat hy dalk nie moes vertrou het nie, of dalk het iemand net eenvoudig 'n opportunistiese misdaad gepleeg. En geskoor, groot Hoe geskoor. steek 'n mens $500,000? Ek weet Hoe baie nie. geld is dit? Ek weet Hoe steek nie. mens dit in 'n Daai bank gaan nie weg? sag sit Nee, nie. verseker nie. Jy gaan Nee, op met maar dis leertjie harde opklim op. kontant. Dis harde kontant. Ja, jy weet as jy jou kar so regtig en goed skoon Ja. maak, dan kom daar baie keer so 'n paar rand uit. Ja. Weet jy, sulke goed maak my vreeslik opgewonde as ek net daai paar Ja. silwergeldjies kan kry. Hierdie bank, jene, wat 'n bargain. Sure. Dis 'n interessante hofsaak om te volg, want ek begin regtig dink iemand het 'n vet kans gevat en daarmee weggekom vir 'n rukkie. En ek sien Rode is van alle blaam onthef ondanks onwettige ondersoek. Ja, so hierdie was 'n antwoord op 'n parlementêre vraag gewees. So Wally Rode is die hoof van president Ramaphosa se beskermingsdiens en nadat hierdie hele Pala Pala diefstal aan die groot klok gehang is, het hy 'n ondersoek gedoen om net te kyk wat daar gebeur. Wat mense dalk kan begryp, hy is die hoof van die beskermingsdiens. So ek weet nie. Miskien wou hy uitvind of daar 'n leemte in die veiligheid was, ek weet nie. Maar uiteindelik was nou 'n ondersoek gedoen, 'n dissiplinêre ondersoek van die polisie en hy is van alle blaam onthef. So hy is nog steeds 'n aktiewe lid van die polisie, geen stappe teen hom gedoen nie. Hierdie is 'n interessante hele reeks van gebeure. Dink ek goed het gebeur soos dit moes gebeur het? Nee. Maar dit help nie ons sit en wonder daaroor nie. Daar was 'n proses gewees. Hulle sê die proses is gevolg soos hy moet gevolg is en hy is van blaam onthef. Moving right along. Of jy nou daarvan hou of nie. En ons kyk gou na Lee Matthews se storie en Moodley se parool. Wat is die nuutste? Ja, die aanbeveling is dat hy 'n parool kry, Donovan Moodley. So hy sal as ek reg onthou 21 jaar in die tronk. Hy skuld beken aan die moord op Lee Matthews. Hy was 'n student geweest. Hy was bloedjong geweest. Ek onthou die storie. Dit was verskriklik geweest. Sy is in 2004 is sy ontvoer. Hy het 'n losprys geëis wat tot haar ouers betaal het en haar liggaam is nog steeds 12 dae later is haar liggaam nog steeds sy is nog steeds vermoor uit later skuld beken. Hy wil nou op parool vrygelaat word. Die kwessie hier is, jy weet, hulle sê hulle is nie oortuig dat hy heeltemal gerehabiliteer is nie. En die mense vra daaroor. Ek dink as jy 'n ouer in daai posisie sou vra oor het, sê hulle soek onder andere toegang tot die verslae waarop dit gegrond is. Weet, nou, hulle sê nee, jy kan dit nie kry nie, dit eintlik niks met julle te doen nie. Maar ek dink om vir jouself berusting te probeer vind, en ek weet nie of jy ooit kan nie. Weet, wil jy daarom sien op grond waarvan is hierdie besluit geneem? Ja. Ek dink 21 jaar later, né? dit is ja. Jy weet, 21 jaar in die tronk is baie lank. 21 jaar om
om te rou oor 'n kind, jy weet, sy sou vandag moontlik 'n groot vrou gewees, volwasse vrou, miskien sou sy haar eie gesin gehad het. So daar's soveel vrae, daar's soveel smart hierby betrokke. Mens voel amper dat jy wil vir die ouers die inligting gee wat hulle kan rustigheid gee, tot so 'n mate dat 'n mens kan rustigheid kry nadat jou kind so wreed vermoor is. Dit is nie afgehandel nie. So die aanbeveling is dat hy parool kry, maar dit gaan dan ook na Dr. Pieter Groenewald toe, by wie die finale besluit is. En Dr. Groenewald het die afgelope ruk gewys dat hy nie hals oor kop hierdie besluit te neem nie. So hy het al van tevore gesê, ek is nie gemaklik hiermee nie. Nee, dankie. So, jy weet, dit maak 'n mens dalk 'n bietjie rustiger om te weet dat iemand dit baie goed gaan oorweeg. Mense wil nie wraak praat of vergelding nie. Die man was nou 21 jaar agter die tronk, maar as hy nie gerehabiliteer is nie, dan moet hy net maar nog 'n bietjie bly. Presies. Wel, ons is dankbaar as hulle nou sinvolle besluite daar gaan maak. Dan 2/3 van Suid-Afrikaners is steeds sonder testament. Ja, julle het dalk die afgelope week of die afgelope paar dae baie gehoor van testamente, dis testamentweek, nê. Nee. Dis my skrikwekkend, maar nou dink ek vir myself, so ek gaan nou net nie so praat, oor mense wat net geen testament het nie. En hoe daar eintlik iets baie groot moet gebeur voordat hulle amper al wakker geskud word en agterkom watter chaos heers as daar nie 'n testament is nie. En dis eintlik interessant, wat hier vir my interessant was, is hoekom mense sê hulle nie 'n testament wil hê. Hulle dink byvoorbeeld hulle het nie genoeg bates nie. So. Ja, so ons wat 'n bietjie hier arm is, ons sê nee man, jy weet, ons het net 'n paar goedjies. Maar nog steeds iets moet met jou goedjies gebeur. In 'n era van sosiale media, weet wie gaan jou selfoon oopmaak en daai of verwyder of toemaak of jou Facebook bladsy of jou TikTok video's, jy weet wat gaan daarmee, en dit is goed wat in 'n testament byvoorbeeld gestipuleer kan word. Baie keer as mense kinders het, dan ewe skielik besef hulle, maar as ons vandag iets oorkom, wat word van ons kinders? Wie gaan ons kinders kyk? En dis moeilike vrae en mense sukkel om oor die dood te praat want dit is sleg. Dis 'n slegte ding, maar wat baie slegter is as iemand doodgaan en is chaos. Weet, en almal is kwaad vir almal en niemand weet wat om te doen nie, almal is so half gevries. En daar's maniere om dit makliker te verwerk. Ek sien ook een van die redes hoekom mense nie testamente sien, hulle sê maar die familie gaan besluit daaroor. Sekere kulture sê dit die familie gaan besluit wat met die bates gebeur. Die reg tot 'n punt gaan vir jou sê ja, jy's okay en dan nie meer nie. Dan skop wetgewing in en sê hierdie en hierdie en hierdie gaan met jou kar en met jou besigheid en met jou kinders gebeur. So dis 'n moeilike onderwerp. Maar ons moet dit reg kry. Verseker. Ja. Dis dat om 'n bietjie op ons perdjies te klim as gevolg van die slagting van wilde perde by Kaapse Hoop. Ja, dit is Kan ons net eers spesifiseer Kaapse Hoop vir die wat nie weet nie is in Mpumalanga. Dis reg. Nee, dit het niks met die Kaap te doen nie. Niks met die Kaap te doen. Daai mense het gehoop hulle gaan Kaap toe. Maar hulle het dit maar 'n bietjie uitgestel. Hulle het daar vasgevall. Ja, vertel ons oor die wilde perde. Niks om oor te lag hier nie. Dit is 'n verskriklike storie. Die wilde perde by Kaapse Hoop is bekend. Hulle is beroemd. En wat hulle sê is perde word geslag. Na bewering onder meer deur onwettige mynwerkers. Padongelukke wat iemand 'n perd tref. En hulle getalle is besig om tot so 'n mate te daal dat hulle waarskynlik dat binne 6 maande glad nie meer van hierdie perde kan oorwees nie. So wat dit spesiaal maak is, as ek reg onthou, hierdie perde leef nou al vir 140 jaar in die wildernis sonder dat enigiemand vir hulle sorg en dit is al 'n toeriste attraksie van Kaapse Hoop, né? En daar was, ek dink die getalle het nou al van 60 gedaal na omtrent 30 toe. Ja, ek dink hulle praat van 72 in 2023, né? Ja. Nou 36 toe in 2025. En minder as 30 wat hulle 100% kan bevestig. So ek neem aan jy weet hulle word net maar gemerk sodat jy hulle kan uitken en sê daar's hierdie een en hierdie een en hierdie een. Ons moet beter doen. Jy weet hier's mense by die Kaapse Hoop Conservancy doen enorme werk om hierdie perde te probeer veilig hou, maar hulle het hulp nodig. Hulle het baie hulp nodig. Weet en dis nie net hulle perde nie, dis ons perde, dis ons natuurlike erfenis en ons moet beter doen om mekaar te help om hierdie te bewaar. Ons hele toerismebedryf wat afhanklik daarvan is, maar nie net dit nie, weet ons moet ophou kyk na geld. Ons moet kyk na erfenis. Weet wat gaan ons daai perde vir die volgende geslag los of gaan ons net ons hande
soos Pilatus was en sê Maar dis nie my probleem Dis nie, moeilik my want perde nie. onwettige mynwerkers het geen belang in erfenis van Suid-Afrikaners nie. Jy weet, so dis 'n komplekse situasie, maar ons hoop regtig dat daar 'n bietjie bewustheid gekweek sal word. Ja, as jy ter wille geld in van die rusbank bewaring. het, gaan help die perde. Ja, asseblief. Christel, ons bly nie net by perde nie, ons beweeg na leeu's wat Suid-Afrikaanse burgers word. Ja. En die twee stories loop vir my so bietjie saam want dit wys vir jou wat kan gedoen word. Ja. Hierdie is 3 leeu's tussen 'n leeuwyfie en 2 jong welpies wat uit Oekraïne gekom het. Dit was 'n enorme proses geweest om hulle hier te kry, maande en maande. Hulle kon nie uitgevlieg word nie, dis 'n konfliksone, so daar's 'n no-fly zone. Hulle per pad moes hulle vervoer word, die roete moes uitgewerk word. Die twee welpies se agterbene, elkeen se een agterbeen was gebreek geweest. En hulle het die naweek hier aangekom. Maandag by die sentrum naby Aldays is hulle vrygelaat en hulle is nou Suid-Afrikaanse burgers. Welkom in Suid-Afrika, welkom in Afrika. Ja, dit wys jy wat kan gedoen word as mense saamwerk. Jy weet, en dis dieselfde vir my met die perde. Hierdie goed kan gedoen word. Ek dink as ons 3 leeu's uit die Oekraïne kan kry tot hier. Dis die eerste keer wat ons dit gedoen het. Ons doen ongelooflike werk met bewaring. Kan ons dit op ander plekke ook doen, wel gedaan aan hierdie mense wat absoluut onbaatsigtig. En daai mense Iets net beskerm hulle wat lewe jouself kan. hiervoor. Jy weet, hulle offer hulle lewe op om die wildbewaring te sien gebeur. Ja, ek het sommer hoendervleis. Ek wens vir hulle alle sterkte toe. Lekker lewe daar in Limpopo. Absoluut briljant. Baie dankie aan almal wat deelgeneem het daaraan. Christel, dit was heerlik om jou hier te hê. Nee, lekker so aan. Ek gaan nog hier op my perd weer uit. Bly ingeskakel vir nog groot ontbyt en onthou IFSA is die leier in alternatiewe batebestuur met 'n reeks plaaslike en ook internasionale beleggingsinstrumente. SMS kontak na 48422 datatariewe geld. Aluma Capital, celebrating a decade of trust, investing in your future.